sien jy van Noord-Kaapse mense wat so ry, Noord-Kaap trokke. Hier sien 'n nommer op wat 'n mens kan bel nie. Die ou het al klaar ou van die pad af al gegooi. Die gaan hy weer. Gaan hom nou. Gooi my bakkie vol grond. Kijk al, kijk wat gebeur. Jy gaan nou groot ongeluk kom. Hierdie ou speel chicken. Klaar hy ou gestamp, rukkie terug.